Volg die Heilige Gees se leiding. Jy is vrygespreek. Ek en jy moet lewe in daai vryspraak wat die Here vir ons gegee het. Dis die borsharnas van vryspraak. Nou, in Efesiërs 6 vers 14, ek bring vers 13 net weer saam, sê bly dan op julle pos toegerus met die waarheid, die vryspraak deur God as borsharnas. Nou, wat beteken dit? 'N borsharnas was maar hoofsaaklik uit metaal sulke flappies wat amper soos blinds wat oor mekaar was en so dit gee ventilasie dat jy daarmee te warm kry nie, maar dit beskerm al jou belangrike organe. Nou die brein is nou daar, maar die brein is eintlik 'n bietjie hoër op vir die wat julle nog nie biologie gehad het nie. Maar kon nie 'n prentjie kry sonder 'n brein nie. So dis jou belangrike organe wat jou borsharnas beskerm en dit is belangrik want as jy in oorlog is en 'n ou steek sy dolk in jou in, dan wil jy beskerming hê en dis wat dit doen. Dit en is interessant dat is dit vergelyk met vryspraak. Hy sê die borsharnas is ons vryspraak in Christus. En as jy mooi dink daaroor, die vryspraak in Christus is die toegerekende vergifnis wat God gegee het. Wanneer Jesus aan die kruis toe, Jesus aan die kruis gesterf het, het hy vir al jou sonde gesterf. Nou, die Bybel leer, almal van ons is sonde. Nou, of jy 'n bietjie sonde gedoen het en of jy baie sonde gedoen het, almal van ons hier is by default met gebore verlore. En ons het Jesus nodig. Jesus Christus het vir ons aan die kruis gesterf. En wanneer ons Jesus Christus aanvaar, dan spreek God ons vry. Waarvan? Van die straf en die oordeel. En daai is 'n belangrike ding om te verstaan, dat Jesus het die volle prys vir my en vir jou betaal aan die kruis. Ek en jy kan niks doen om onsself te red nie. Al wat ek en jy kan doen, is om dit wat Christus reeds gedoen het, aan te gryp. En dan wat God doen is, hy kom vee ons skande en skaamte uit. Dit is wonderlik. Ek het in die week met 'n man gepraat, en hy sê hy was vir 12 jaar lank diaken in sy kerk, en toe gaan mors hy so op dat hy in die tronk beland. In die tronk. Maar hy kom toe tot bekering, wat 'n wonderlike verhaal. Ek wil daai man kry om sy getuienis hier te vertel. Hy kom toe in die tronk en toe begin hy almal daar bedien met Jesus. En toe hy uitkom, toe sy aan die brand vir die Here. En die mense kan sê, maar hoorie, ek wil tog nou nie, jy weet, ek wil nie 'n ou 'n tronkvoel hier hê nie. Ek wil nie met 'n tronkvoel assosieer nie. Maar weet julle wat wonderlik van die Here is, hy vergewe al ons sondes. So ver soos die ooste van die weste, so ver verwyder, hy dink nie meer nie. Al was jou sonde soos rooi soos skarlaken, hy kom was as sodat ons wit is soos wol. En dis wat die Here in ons lewe kom doen. En ek weet, hier sit 'n paar van ons vanoggend hier en daar's skande en skaamte in jou lewe en jy dalk goed aangevang. En jy die Here Jesus aangeneem, maar jy het nog nooit jou vrymoedigheid teruggevat nie. En jy moet weet, dis die oorlog waarin ons is. Dis wat die vyand doen. Hy wil jou beroof van jou vrymoedigheid. Jy's vrygespreek, maar omdat jy dit nie aantrek nie, nou is jy bang. Jy is nou bang om in die oorlog in te gaan. Maar ek weet nie wat jy aangevang het in jou lewe nie, maar wat jy moet verstaan is, as jy Jesus Christus aangeneem het, dan God het vergewe. Maak nie saak wat enige mens daaroor sê nie. Kan iemand amen sê daar? Okay, hou vas daaraan.